Welkom julle. In hierdie stelling gaan ons bietjie kyk na die stelling van ewe redige verdeling. Nou dit is 'n graad 12 stelling en jy moet hierdie stelling ook kan bewys, maar dit is so eenvoudig eintlik. Nou wanneer jy 'n stelling aanpak, dan meeste van die goed word vir jou in die actual stelling gegee. So deur net mooi te lees, dan kry jy ook baie informatie. So ek gaan dit stap vir stap vir jou dit deel, soos hulle vir jou sê bewys die stelling, dan moet jy dit soos volg neerskryf. So hulle sal vir jou byvoorbeeld die sketsie dalk gee al en dan sal hulle hierdie sin skryf van 'n lyn wat ewewydig aan een sy van 'n driehoek getrek word, verdeel die ander twee sye in eweredige dele. Nou dit maak eintlik mooi sin, want onthou hierdie driehoekie en die groot driehoek gaan gelykvormige driehoeke wees en dit beteken dat die sye dan nou maar ook in verhouding gaan wees, maar hulle sê nou spesifiek dat hierdie sy en daai gaan in eweredige dele opgedeel word. Alright, so wat beteken dit? Wat vra hulle en wat gee hulle? So die heel eerste ding is dis presies wat jy gaan neerskryf wanneer jy 'n stelling aanpak. So jy gaan skryf heel eerste wat is gegee, dan wat jy moet bewys en dan wat jy gaan doen, soos konstruksie wat jy dan by gaan sit. Alright. So jy kry wat moet jy bewys en dan bewys. So in Engels het hulle byvoorbeeld proof en proof. Dit is alles word different, ja, hulle word verskillend geskryf. So dit maak dit makliker in Engels half om die verskil te ken. So wat moet jy bewys en wat moet jy bewys? Alright. So kom ons begin dan. Die eerste ding is wat is gegee? So jy skryf dit neer. So wat is gegee? Wel, ons het 'n driehoek ABC, so driehoek ABC is gegee. En dan het ons D wat op AB lê. En dan het ons E wat op AC lê. Né? En ons het dit sodat en ou kan dit nou hier, maar ek gaan dit onderskryf. En dit is so geteken dat DE parallel is aan BC. Alright, so dis wat gegee is. Dis eintlik heel eenvoudig. Jy skryf neer wat is gegee, so eenvoudig. Right, tweede ding is wat moet ek bewys? So wat wil hulle hê moet ek bewys? Wel, hulle wil hê die dele moet in verhouding wees. So met ander woorde AD gedeel deur DB is gelyk aan AE gedeel deur EC. Alraai, so dit is wat hulle leer moet bewys. Volgende punt is wat se bewys soos konstruksie en sulke goeders. Wat kan ek nou ekstra doen om dit nou te doen? So die heel eerste ding en jy moet dit skryf. Jy gaan sê, oké, okay, ons gaan eers, ek gaan dit eers doen en dan gaan ons dit skryf. So ek gaan eers 'n hoogtelyn trek van E na AD toe. En ek gaan hom H noem, né, nee, sommer vir hoogte. En dan presies dieselfde doen ek vir D na basis, weet soos in A E toe. En ek gaan hom K noem. Maar K en H is albei hoogtelyne. Alraai, ek hoop dit maak sin. So van daar af 'n hoogtelyn soontoe. Alraai, so hoe skryf ons dit nou? So heel eerste skryf jy en jy sê trek hoogtelyne H en K van driehoek ADE vanaf E en D na die basis AD AD en AE. Alright, onderskeidelik. Alright, en dan gaan ons ook trek DC
en BE. Alright, so ons gaan hom optrek. So BC en BE. So daar gaan ons 'n lyn trek. En daar gaan ons 'n lyn trek. Alright, so, okay, kom ons stop net gou en dan gaan ons weer weer. So hulle gaan vir jou 'n stelling gee, soos daai 'n lyn wat ewewydig is aan 'n sy aan 'n driehoek getrek, verdeel die ander twee eweredig. Alright, so en die bewys as jy dit later gaan gebruik gaan dit wees lyn ewewydig een sy van 'n driehoek. Alright. Nou, dan moet jy gaan skryf. G moet bewys bewys. G, dan skryf jy net wat gegee is. Wel, daar's 'n driehoek ABC gegee en daar's 'n lyn DE parallel aan BC gegee. Dan, wat moet ek bewys? Wel, ek moet daai stukkie gedeel deur daai stukkie is gelyk aan daai stukkie gelyk aan daai stukkie wat beteken hulle is eweredig. Dan bewys, dit is nou soos konstruksie. Party van hulle vir party mense skryf in plaas van bewys konstruksie. Maar in geval so konstruksie is dan trek hoogtelyne H en K vanaf E na basis AD en vanaf D na basis AE. Jy kan dit so ook gaan skryf soos ek nou sê, weet jy, skryf dit neer wat jy doen. En dan sê jy en dan trek ek DC en BE lyne ook. Alright, so nou het ons neergeskryf wat ons nodig het, nou moet ons gaan en het actually bewys. Nou in die vorige video het ons bietjie gaan kyk na wat is die verskille rakende die areas van driehoeke en hoe ons die areas van driehoeke gebruik het om die eweredigheid tussen sye te bewys. Daar waar die oppervlakte is ewewydig aan die sye waar die sye eweredig is. En so, daar en ons gaan nou daai gebruik om hierdie te bewys. So ons gaan eers die oppervlakte gaan ons eweredig bewys en dan gaan ons kyk, okay, maar is die oppervlakte is nie dalk gelyk nie en dit maak dan laat hulle dan eweewydig is aan mekaar. So, kom ons spring sommer dadelik weg. En dan die eerste ene wat ons of wat ons mee gaan begin is ons gaan nou kyk na hierdie driehoeke hier. Want ons gaan nou kyk na hierdie driehoekies hierso. ADE So ADE, so ons gaan nou eers kyk na hom. Alright. En BDE. En BDE. So ons gaan eers hulle twee gaan kyk. So wat baie keer help is as jy hierdie ding, so as ek hom nou sou draai, so ek gaan hom nou gou draai. So as jy hom so draai, dan kan jy nou sien hier het ek en ons nou die basis. En vanaf die basis gaan die twee driehoeke met presies dieselfde hoogte. Want hierdie is ons nou my hoogte. So hierdie hoogte lyn K ek bedoel H, so H het nou onderste bo daar gaan staan. So is dit mens so dan kyk, hierdie is hoogte lyn H vir al twee hierdie driehoeke en omdat hulle dieselfde hoogte het, is hulle oppervlaktes mos ewewydig. Ag eweredig aan die lengtes van die basisse. So kom ons gaan skryf dit nou neer. So ek het die eerste ene het ek dan so ek gaan skryf die oppervlakte van driehoek ADE bo op die oppervlakte van driehoek DBE BDE. Alright, nou wat is die op? Oeh, yes. Trek ek nou daai ding so skeef. Kom ons probeer. So dit is dan 'n half maal basis en die basis het ons nou gesê hier is AD. As jy mos nou so skeef, daar is mos die basis en dan maal met die hoogte H. Die ander een is ook 'n half, maar dit is DB. En dan het ons weer dieselfde hoogte. Nou net soos in die vorige video het ons ons gewys hoe kanselleer hierdie uit. En al wat oorbly dan is dat die oppervlakte is eweredig aan daai. So dan kan ek dit gaan skryf as AD eweredig aan DB. Alraai, nou presies dieselfde kan ons mos nou gaan kyk. Kom ons kyk of ek 'n ander kleur kry. Vir hierdie. So weer eens hierdie driehoek nee. Maar nou het ons 'n ander een ook
hierdie driehoek, daai driehoekie daar. So as ek hom nou weer gaan draai, en ek gaan draai hom so, dan vanaf hierdie basisse, het hulle ons nou dieselfde hoogtepunt, en die hoogte hier is K. So, hierdie driehoek, ADE, hierdie driehoek gaan ons so toe, en hierdie driehoekie gaan ook so toe, so hulle oppervlaktes gaan nou afhankelijk wees net van die verhouding tussen die basis so, as ons dit nou weer gaan mooi skryf, dan sê ons, alright, so die oppervlakte van, onthou nou hierdie driehoek, en dit sal nou wees ADE, selle een, soos ADE, oor die oppervlakte van driehoek, en dit is nou ECD, of CDE, is dan ons nou halfte, maal met die basis, wat AE is, maal met die hoogte, en die hoogte sal ons nou K eindelijk wees, en dan half EC, en dan maal ook met K, en dan weet ons ons nou die halfs kanselleer uit, die K's kanselleer uit, so al wat oorbly in die geval, is dat AC oor EC is ewewydig, so ons het daai en daai wat ewewydig is, ag, eweredig is met mekaar, maar hulle is nou nog nie met mekaar eweredig bewys nie, so ons kan nog nie sê, hierdie is ewewydig aan daai, soos wat ons wil bepaal nie. So om dit te kan skryf, moet ek eers gaan sê, dat hierdie en daai gelyk is. So hoe bedoel ek daarmee? Is dan, met ander woorde, as ons nou gaan kyk, en dit is nogal 'n interessante dingetjie, kyk na hierdie as die basis, so DE is die basis, en hierdie is ons nou ewer parallel lyne, so dit beteken, hierdie hoogte lyn, en hierdie hoogte lyn, gaan ons dieselfde wees, so, met ander woorde, as ek hierdie driehoek hier, en hierdie driehoek hier, gaan ons dieselfde area sê, so hulle gaan dieselfde area hê, so daarom kan jy sê, daarom is die oppervlakte van driehoek BDE gelyk aan die oppervlakte van driehoek EDC of CED, en die rede hiervoor is dit is dieselfde basis DE, want onthou hulle is op dieselfde basis, dieselfde basis, dieselfde hoogte, en dit is omdat DE parallel is aan BC. Right, so, hierdie is dan een stelling wat jy ook maak, en jy moet 'n rede gee vir daai stelling, hulle is gelyk, want hulle is dieselfde basis DE, dieselfde hoogte, en hulle selfe hoogte, want hulle is gelyk. Alright, so, nou, moet ons bietjie verder gaan. Nou kan ons sê, as gevolg hiervan, nou as gevolg daarvan is, die oppervlakte van driehoek ADE, gedeel deur, so ADE, hierdie driehoek se oppervlakte, gedeel deur die oppervlakte van driehoek BDE, sê hierdie oorspronklike ADE, BDE, wat ons oorspronklik gedoen het, hulle verhouding, is dan gelyk aan hierdie een se verhouding, die oppervlakte van driehoek ADE, en die oppervlak CED, en omdat hulle dieselfde is, kan ons nou, so dit is so, as gevolg van die feit dat hierdie twee driehoekies dieselfde areas het, want ons weet toch, hierdie is die selle area, want dit is die selle driehoek, so ons hoef nie dit eerst te gaan sê nie, want hierdie twee, want ADE, ADE en ADE, vir al twee van hulle is ADE, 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 hulle het die selle areas, hierdie ene gaan ook, het ons nou net gesê, is ook die selfde, en daarom is hierdie eweredige verhouding, die selle is daai verhouding, want dit is die selle areas, en daarom kan ons sê dat AD gedeel deur DB
is gelijk aan AC oor EC. En daar het ons het bewys. Alright, so dit is die stelling vir eweredige verdeling. So ek hoop jy verstaan hoe om te gaan skryf. Dis nou wat jy moet gaan skryf. Ek hoop jy dit maak sin. Hoekom jy dit so gaan skryf? Want ons gaan later hierdie net toepas, maar jy moet dit, hulle gaan vir jou vra oor die bewys die stelling van eweredige verdeling. En dan moet jy dit van die sketsie af kan doen. Ek hoop dit help. Ja, sien julle nie volgende video.